Is dit die somer wat weer terugkom? Is dit die lewe deur die ligter en verkoek? Is dit die aande van hand in hand en wandel? Of die geur van jasmijn en herinnering? Waar het ook al is, dis lieflik. En het vul al my sintuie en skielik. Is daar niks, nie niks wat ek vermis. Die winde waai hier weg in warme rande, verdryf die kou uit my huis en uit my hart. En al die kleure skyn meer helder as tevore, as die klanke om my vou en my wegvaat. Na die vrede en die leef in die hede, na plek in my hart vry van vrese, dis die plek wat ek met jou wil deel. Te laat praat nie en dis gewis. Daar is niks wat meer betekenis, as dit kan gee en niks wat belangriker is. Want dit het ons gemaakt en is al wat saak maak. Dit is al. Daar is boeke oor geskryf en elkeen wat hulle ooit deugsaam verwyl het ken dit. Dis wat kinders en slagveld hel en koning saambind. Dis die grootste van die storms, dis die fijnste vlerke van voels, dis die son en alles om ons en daarom.